80. Dis daai dingetjie wat jy daar gekry het, hè? Yes, jy hoor ons moet daai mooi probeer hou. Kor vir die groep ook, hè? Ja. Hoor. Daar's wurms. Ja. Hey, wurms moet dit. Dis maar hier's flip om 40, 50, 60 eiers, hè? Ja. So jy moet flip om baie kindjies. I'm going to go to the house. Ja. Maar dis kat hier agter hier. Ja. Hè? Ja. Lekker dag. Hy seker ver. Mamma is nie hier nie maar. Jy lê gaan nou, as jy immer naby. Ja. Raai jy nie. Dis dan. Wow! Yes. Flip. Dan kom por, dan kom, dan kom, dan kom. Oom, daai nog gaan uitklim. Nee. Oom, dink jy die wat hier was is ook daar?